Doen het jouself met Riaan word met trots aangebied deur Metal Paints. Vandag bring ek 'n bietjie my werfwinkel saam met my want ons kuier mos by almal se werfwinkels. Laasweek het ons daar by Stevens en Messe gekuier en hierdie week by Pieters Metal Studio. Nou hierdie is 'n fantastiese werfwinkel waar hulle yster smeewerk doen met groot masjiene en warm oonde en baie geraas. Ek wil 'n tafel maak van 'n dik stuk hout met regte staalpote. So kom ons gaan werk 'n bietjie daar binne. As jy 'n nuwe kas gebou wil hê, of jy weet nie hoe om deels te lê, geef Riaan om jou goeders reg te maak. Jou dak begin van binne lek, en jy dink daaraan om weg te trek, geef Riaan om jou goeders reg te maak. Geef Riaan om jou goeders reg te maak. DIY met Riaan. Pieters Metal Studio is geleen Kreeursdorp en spesialiseer in smeeysterwerk. Hulle maak alles van sekuriteitshekke tot balustrades vir die trappe by jou huis. Sulke vaardighede is nie iets wat elke een rap in sy maat kan doen nie. En dis waarom ek vandag hier kuier. Hierdie stuk hout wat jy voor my lê kom van kwak af. Is trees with a conscience. Elke stuk hout wat hier is, is gemerk en baie merkwaardig. Geen van hulle bome word afgesaag nie. Dis of bome wat omgeval het of wat in 'n brand verwoes is. Of dalk poutjies wat het afgesaag het om die heuning ver bo die takke te gaan uithaal. Dan saag hulle hierdie mooi blaaie vir mense uit en jy kan dan baie mooi meubelstukke van dit maak. Nou ek wil hierdie stuk gebruik het vir 'n eetkamertafel wat ek gevind het is 'n klein bietjie te nou. Jy weet as 'n mens nou mense daar sit, ek kan jy net een bord inkry. Toe gedink ek gaan ek nou eerder hierdie stuk mooi uitvorm en 'n buffetkas maak teen 'n muur. Nou maar goed, kom ons begin. Die tafel kombineer twee style, die van die hout en die van smeewerk. Wat ons hier probeer is om 'n bietjie Franse bloed in te bring en dis waarom ons al hierdie krulle insit. Die werk is eintlik net vir kundiges, maar as jy self wil probeer, kan jy al hierdie masjiene by Arendorf kry. Besoek my webblad sodat jy alle inligting kan kry oor doen dit jouself met Riaan en dan kan jy lekker werk. Nou, ek moet hierdie hout gou regkry op Ben van Pieter Metal Studio. Hy gaan my help met al die staalwerk want ons gaan soliede sterk staalpote saam met hierdie tafel maak. So ek gaan net hierdie stuk hout eers hierso afsaag en die kante 'n bietjie saag en dan moet hy mooi geskuur word. So dit kan begin met die staalwerk. Begin deur die onevenredige kante af te sny. Kyk, so ek sit nou hier afgesny, dan gaan ek my daar afsaag en daar afsaag, maar die lem is 'n klein bietjie te kort om deur te gaan, dan sal ek die laaste stukkie omdraai en die ander kant weer afsaag. Sodra jy hout op die regte mate gesny is, skuur die blad aan albei kante totdat dit glad is. Verander die graad van jou skuurpapier om 'n gladde afwerking te kry. Wenke wat werk word moontlik gemaak deur Lafarge. Nou jy het 'n blad wat so groot kraak in het. Hoe maak jy om hy kraak reg te maak? Jy weet jy kan nou stopverf kry en die stopverf aan indruk, maar dit kraak gewoonlik los en die kleur is nooit gewoonlik dieselfde nie. Nou hier is al sien ek het al hierdie saagsels gehou. Nou 'n wenk wat werk is die volgende. Jy vat hierdie saagsels, sit dit op 'n plankie of iets neer soos daai en jy gebruik jy 'n goeie houtlyn. En wat jy nou doen, jy meng net daai houtlyn met die saagsels. Nou, houtlyn is baie maklik om weer af te vee, jy maak vir jou so 'n balletjie. En nou vat jy nou hierdie, want dit is raak nou soos 'n stopverf, maar met regse saagsels. Maak jy vir jou so 'n balletjie met die, en nou vat jy dit, en jy druk dit daar in. En jy maak hy glewe toe. Nou, om stopverf te gebruik, gaan jou baie duur kos. Hierdie is baie goedkoper, dis lym, dis van dieselfde produk wat daarin is. So jy vul hom net so op. En as jy nou heeltemal droog is, dan vat jy jou skuurmasjien, dan skuur jy met mooi glad, dan is jy die kraak lekker toegemaak. So daar's 'n goeie wenkie wat werk. Voordat 'n mens met die pote kan begin, moet jy eers deeglik beplan hoe die tafel gaan lyk en dan die hout daarvolgens sny. Dan kan 'n mens besluit waar jy jou krulle en draaie gaan sit. Meer daarvan na die advertensies. Moenie weggaan nie, doen dit jouself met Riaan is nou terug. Jy kyk nou, doen dit jouself met Riaan.
Voor die breek het ons gesny, geskuur en nou gaan ons swys. Ons het lekker met houtblad gewerk, reguit gesaag, plat geskuur. Nou Ben, het al kom hierdie goeders om gebuig volgens hy skets wat ons gemaak het daar op die bord. En het jy ons warm gemaak om te buig? Ek dink as ek 'n bietjie werk vir my nog 'n bietjie later. Ja, nee, ons gaan net hier so 'n paar skrols buig vir ons. Ja, vir die pote. En dan ons moet 'n forgingkie maak wat op die agterkant van hierdie voet kom. Hy kom nou daar in. Hy kom nou net daar in. Okay, so dis die agterste pot van die tafel wat lief voorin sit. Voor gaan ons die krul in sit. Right, so kan ons maar een bietjie aangaan. Ja. Ben het die metaal voorberei en dubbelseker gemaak van die afmetings. Of het hy? So dit word 2160 divided by 2 is 15. Hey, jy is nie wiskundig. 1 1 5 7. Dit vir 'n test, doen ons net van daai kant af voor. Ja, nee. Nee, jy's in my. Ja. Ek sê ons altyd net 2 keer en saag 1 keer, weet jy? Vir die mikrowelder wat ons gebruik, is 'n mikrowelder van Arendorf. Dit swys baie makliker as jou gewone boogswys. Dit is nie so duur om te koop nie. MIG staan vir metal inert gas, 'n proses waarby koolstof gebruik word om metaal aan mekaar te swys. Ek sê altyd, veiligheid is baie belangrik. Dra 'n ordentlike swyshelm en maak seker jou werkoppervlakke skoon. Wanneer hierdie masjien reggestel is, sal dit klink soos bacon wat in 'n pan gebraai word. Riaan, ek gaan nou hierdie ookie net eers vaspot en ons gebruik hom nou om net die plek daar oor te trek sodat hy nou presies op sy plek kom. So nou kan ek sien hy's 'n klein bietjie skeef en ek moet hom sommer net met die oog tot op middel. Dan kan jy hom sommer nou vir ons daar vaspot. Vaspot as jy reg is. Dit's reg. Nou kyk ons of ons wel reg is. Ek wil hom regtig net met die skeef kyk. Okay. Nou sien. En daar is ons skoor. Ah, sy, perfect. Ben versterk die tafel en slyp die grove kante. Ben, is jy reg? Ek is reg, Ben. Jy kan vir my hierdie ding hier aan vassit. Jy kan ook my net so reg op vassit aan die tafel. Okay. Wat belangrik is, is dat hy nou wel hoeks is. Ja, okay. Uiteindelik is het my beurt om te swys, terwyl Ben al die verskillende dele by mekaar kry. Kyk. En hier by die kant. Kyk. En ek het hulle mos hard geswys. Ek het hulle mos gecheck by die bankelaar, gaan moet hulle. Nou kan ons ons plaat bring. Sy. Bro, dit gaan baie nice lyk, hè? Voordat hierdie metaalblaadjie vasgeswys kan word, moet ons eers uitmerk waar die krulle gaan inkom. Ben merk dit uit met kruit en dan sny hy op die grinder al die stukkies oortollige metaal uit. Die stukkies word dan eers liggies aan mekaar vasgeswys, soos die Engelsman sê net gespot. Want dan bly alles mooi in plek en dan word dit eers ordentlik vasgeswys. Omdat ek nou kon sy nie mag swys nie, kan ek daarom seker my opinie lewer? Ben, wat maak jy hierdie stuk so daar in swys? Hè? Of so nie, half deur sin, so met 'n not an option. Dis 'n option. Okay. Kyk, ons kan 'n 50mm bal insit as jy wil. Ja, ek dink jy is reg wat jy daar sit om. Ja, ek gaan hom so 'n bietjie moet slyp, hè. Klein bietjie slyp. Mooi woord daai, nê? Slyp. Miskien is dit beter of 'n Ben te laat rondslyp en sy werk doen. Ek is seker daar's al ietsies wat ek ook kan doen. Ben is nog besig om my tafel van mekaar te swys. Julle kan sien ek het al lekker met hierdie blad aangekom. Hy begin om mooi vorm lyk. Hy's nog nie perfek hier. Ek sê hy loop so 'n bietjie hier in en daar is so 'n bietjie merkies, maar ek hou daarvan want die staal is ook baie rof. Wat ek nou gaan doen, ek gaan nou die router vat. Dan gaan ek hom net mooi al aan die kante router in die voorkant, agter gaan ek hom skerp hou. En nou as 'n mens met 'n router werk, begin ek altyd eers op die kopskante. Hulle kom so 2 of 3 keer sny. Ek kan nie op een slag alles klaar sny nie.
Ek het nou die eerste snit gedoen. Nou stel ek my net so 'n bietjie dieper vir die tweede snit. Daar julle nou sien, as 'n mens nou 2, 3, 4 snitte vat, sny jy baie mooie ronding aan en dan so geen brandmerke op jou houtie. En toe sien ek 'n paar ongenooide gaste. Soos julle sien, ek nou met die hout afgeruild het, ek nou probeer om al hierdie bashout af te saag. Maar daar kan julle sien, daar's nog houtkewertjies in hierdie hout. En daar kan julle sien hoe beweeg hy kewertjie nog, so hy's nog lewendig, kyk daarso. Julle sien hoe beweeg hy kewertjie? En jy kan nie so 'n stuk hout by jou meubels in jou huis sit nie, want hierdie kewers sal alles vreet. So wat jy moet doen, jy moet 'n gifstof smeer op hierdie hout om al die kewertjies dood te maak. Ek was nou net reg gewees om hierdie tafelblad te seël. Dus sien ek maar hierso is nog steeds skewers in hierdie blad. En dan moet ons gif op hom sit. Nou die gif wat ek gekry het, mens noem dit PWP. Nou hierdie gif is baie giftig. Jy moet handskoene aantrek, jy moet vir jou masker op se dra, bril en wees baie versigtig met dit. Nou hy's klaar gemeng en alles is reg om net aangesmeer te word. Nou, wat ek hier eerstens gedoen het, ek het 'n staalborseltjie gevat en hier als hierso op die kante waar hierdie boorwurms nou gewees het in die kewertjies, het ek nou eers al skoon gemaak. Dat al die stof uit is, want jy moet hierdie stuk hout moet stofvry wees en die hout moet ook nie geseel wees nie, anders gaan hierdie gif nie penetreer in die hout nie. Hy's lekker dun, hy's amper soos water. Dit is 'n lekker breë kwas en ook hierdie produk sal glad nie jou hout vlek nie, want dit trek net heeltemal in en dit raak droog. Dis al wat jy doen. Wel, daar sy. Nou gaan ek hom net laat droog raak. Maar terwyl hy droog raak, kom ons gaan kyk wat 'n Metal Paints produk gebruik Max hierdie week. Dis verftyd met Max's Metal Minute. Die produk wat Max hierdie week vir ons gaan wys, is Metal Paints Red Oxide Primer. Nou hierdie is 'n lekker primer om op nuwe staal te sit, maar ook op ou staal. Dit baie keer raak in die kus dan roes jou die weering. Dan moet jy eers uit die weering net afskuur om hy roes af te kry en dan verf jy 'n laagie van die Red Oxide. Ook as jy 'n nuwe stuk staal het, voordat jy hom verf, moet jy eers van die Red Oxide opsit, want dit bewaar dit teen roes en dan kan jy hom jou nuwe laag verf opsit. Weet jy wat, Riaan, is het, soos ek gesê het, jou 99% of jou werk is jou preparation. Yes, altyd. Hierdie een is 'n nuwe stukkie, ja? Hy het 'n olie. Ja? So hierdie een, ons moet net 'n klot gebruik in turpentine, net vir af al die olie, ja? Anders het die verf gaan nie baie nie. Okay. En dan as jy kry nou die ou staal soos hierdie een, ja? Is klaar gaan roes. Ja? Wat ons doen is so makkelijk, jy vat een stukkie skeerpapier, ons haal al die... Vanaf hy roes af, hè? Net so vanaf soos hy roes af, ja. Is dit, en nou kan jy net jou laag oxide opzet. Ek julle sien hierdie PWP gif is nou heeltemal droog en nou gaan ons hierdie blad seël. Nou ek glo dat anders jy so 'n stuk hout van 'n ander land af kry, om dit liewers te olie. Want jy weet nie wat se immuniteit in die Kaap of in Johannesburg en gewoonlik kraak hierdie hout aan baie. So wat ons gaan doen, ek gaan Metal Paints se roulyn olie gebruik en ek gaan dit meng met terpentyn. Wat ek doen, ek maak dit 50-50. So ons gaan sommer 'n koppie terpentyn en 'n koppie roulyn olie meng en dan verf ons dit in. En met hoe dunner dit is, hoe beter trek dit dwars deur die hout. En ons gaan dit aan die bokant smeer en aan die onderkant. Jy kan dit sommer 'n paar keer doen. Wat ek ook hou van olie, dis baie maklik. Jy vernis met 'n mens altyd wag om droog te word. Olie is vinnig droog en jy kan dadelik met hom werk. Nou gee hulle sien hoe mooi gaan hierdie kleur van hierdie hout uitkom. Ben, my tafelblad is omtrent heeltemal klaar. Die randjie is opgesit en ek sien jou tafel is omtrent heeltemal klaar. Ja. So dit was nou die eerste stuk wat ons nou vroegoggend gemaak het en dis nou die laaste stuk. En hierdie word net vasgesweis in die agterste poot. Ja. Dan kom hierdie groot poot op. Ja, dan gaan ons hierdie skrulwerk doen. Jy doen nou al twee stukke net aan mekaar vasgesit. Ja. Dit klink mooi, hè. Maar kan jy nou met later as ons nou klaar is nie vir my wys hoe om hierdie krulle en goeie stuk kap so ek dit kan doen? Ja, ek is doodseker jy sal dit kan doen. Miskien so poetjies soos die? Ek gaan jou vinnig wys. OK. Maar ons kan later daaroor praat. Die son trek nou water. Ja. Maar dit kom ons maar klaar. Dit is uiteindelik tyd om die laaste sweiswerk aan ons projek af te handel. Dan is dit tyd vir die metaalraam om vir sandblasting te gaan. Ons gaan hierdie metaal roes en dis waarom sandblasting so belangrik is. Nadat die metaal geroes is,
Dan gebruik ons gewone cobra politoer en ons seal die metaal daarmee. Dis 'n baie eenvoudige proses. Al wat jy hoef te doen is maak die metaal warm en smeer die politoer aan. Moenie weggaan nie. Doen dit jouself met Riaan is nou terug. Jy kyk nou, doen dit jouself met Riaan. Voor die breek het ons die hout voorberei, die raam gesweis, gestuur vir sandblasting en geseel met politoer. En nou gaan Ben vir my ietsie leer. Ben, hy my wys om my agterste pootjie te kap. Ja. Is dit moeilik? Nee, wat is heel maklik. Ons die pote hier. Ja, soos jy kan sien, is die oond nou klaar, lekker warm. Dis hulle is wit warm, hè? Kyk daar. Dan ek die uithaal hierso. Nou maak ek hom net so 'n bietjie koud dat ek lekker aan hom kan vat, ja. Okay. En kom ons oor na die hamer toe. En ek sit nou op die trottel hierso. Ja. En dan die oomblik as ek reg is vir hom, hoe harder ek trap, hoe harder kap hy. Okay. Merk om hier sakkies. Ja, sir. En as jy reg is, dan gee jy petrol. Wow. Hey, hier is 'n ongelooflike gevoel om dit te doen. En dit maar net so 'n verhouding om die nutsman te wees, wat jy leer elke dag nuwe goeders in jou lewe. Ek het seker die res van my lewe doen nie, maar dit is ongelooflik om hier te werk, hè. Nou, daai pootjie was met 'n masjien gemaak, maar die krul word met die hand gemaak. Dis nou hamerkaptyd. Asai, en nou haak jy hom net in en jy trek hom om. En tel jou hand op, sodat die skrul gaan reguit bly. Daar is hy, en jy het hom. Fantastic! Dis het begin. Wow! Die tafel is nou heeltemal klaar, maar Ben voel ons moet 'n kersplakertjie maak met 'n mooi bol by die tafel kan pas. Het ons al hierdie afvalstukkies gaan optel, bakkiekies en blaartjies en rose vir ons vrouwens. Maar as jy vir hulle so staalroos kan, hoe ons ook weer rose te koop. Ja nee, hierdie is 'n one size fits all. Dit is vir altyd. Dit is vir altyd. Maar Ben, hoe sien jy nou dat ons nou hier 'n kersblaker kan by? Ek kan sien ons kan miskien 'n ronde kers hier insit, maar ek kan nie jou hele prentjie sien wat jy hier wil maak nie. Ons kan dit sê so ietsie sit. Ja. En dan gooi ons vir ons 'n blaartjie hier oor. Ja. En ons sit miskien 'n blaartjie hier aan. Ja? Okay, en dan gaan die mense sê maar bakkie daar op sit en 'n bakkie so op sit. Ons sit hulle nou op verskillende hoogtes sodat dit daarom nou 'n bietjie. Okay. Dan koop ons die twee van die ronde kersies en dan sit ons dit daar in en aan. So vry kersie. Ja, dan is die job gedoen. Opsit kers, okay? So waar begin ons eers? Kan ek daardie mekaar vaswys nou daar so eers? Wil jy eers hierdie ding buig? Ons kan hierdie gou eers buig. Okay, wys my gou hoe. Okay. Ons vuis hom nou hier op die tafel vas. Ja. Nou gaat ons vir hom lekker warm maak. Hy is nou nog vreselijk warm. Ja, ek moet die water gaan kom. Nou kan jy klaar sien as ons hom nou daar insit. Daar gaan sy plekkie wees. Hy gaan nou so, hierdie kan ek dink kan die mense nou so sit teen daai enetjie. Ja, sy. Kom ons begin eers met die onderstes, né? Ons gaan hom daar vas sit. Plat lê, né? Ja, sy. En nou draai ons die hele storie onderste bo en dan kan ons hom nou die versterking gee wat hy nodig het. Kry, ja. Ons beweeg nou oor na hierdie ou koppietjie toe. Zo, ek gaan hom nou gou vir jou van laat sandblas. Ja. En dan kan ons hom weer hierdie roesproses sit. Ons gee hom my roes effek en dan waks ek nie hom gegooi. Okay, mooi so op die tafel. Fantasties, dit lyk baie mooi. Binne was regtig lekker om saam jou te werk hoor. Dankie Riaan. Is hy? Was net so lekker om saam met jou te werk. Ag, dankie. Nou ja, daar is ons die laaste kersie nou op die koek. Kyk hoe mooi lyk hy daarso. So mense dink jy dit is ongelooflik mooi nie. Dis harde werk. Dis nie wat ou elke dag kan doen nie. Maar net om hierdie vakmanskap te sien wat Ben en sy mense hierso doen. En ek het dit so geniet. Maar 'n Saterdag en ek hoor daar's 'n bietjie 'n braai wat aangaan aan die ander kant.
Dis moeilik om te glo dat so 'n klassieke tafel gemaak is uit 'n boom wat omgeval het en rowwe stukke metaal. En die eindproduk is waarlik asemrowend. Ek en Ben het vandag nou 'n baie mooi tafel gemaak en ons het ook 'n kersblakker gemaak hier by Pieter Metal Studio. Maar die eintlike eienaar is Pieter Smits wat hier by my staan. Pieter, ek wil eerstens vir jou baie dankie sê dat ons so lekker kon gespeel het hier by jou. Ek was ongelooflik om met hierdie staal te speel. Maar hoe het dit gekom dat jy nou met staalwerk betrokke raak? Riaan, ek dink dit was my liefde wat by my begin het van kleins af. My pa het self 'n ingenieurswerk gehad. En daar was 'n Oostenryker wat Oostenrykse eystersmid wat by my pa gewerk het en ek het altyd in sy etenstye gesien waarmee hy besig was en ja, die besigheid is uiteindelik daaruit gebore. Maar Pieter, die ander ding hierso by ons het 'n tafel gemaak en 'n blakkertjie. Watter projekte kom alsit jou fabriek uit vir die publiek? Riaan, weet jy dit is hoofsaaklik balustrade aan die binnekant van huise en dan ook hekke, sekuriteitshekke. En selfs soos jy en Ben self gemaak het vandag kersblakertjies. Ja. Die laaste ding wat ek wil vra, hierdie is glo nou 'n van jou ontwerpe, braai, maar hy het 'n spesiale storie. Ja, nee, daar is nogal 'n storie aan hierdie braai. Ek noem hom my Bouma braai. Ja. En die rede hoekom dit my Bouma braai is by my huis het ek nie die fasiliteit om regtig vuur te kan maak nie. En jy weet dit hou daarom die kinders weg en natuurlik jy het as jy ou nou 'n paar stoele om hierdie ding gesit het en jy het jou ou glasie rooiwyn in jou hande, kan jy mos nou maar jou voete ook al bo neersit. Ja. Nee, hy lyk baie reg. Ek dink ons skool is omtrent reg vir 'n vleisietjie ook. Ek dink so. Riaan, laat ek gou-gou vir ons die vleis gaan kry. Ja, nee, baie dankie vir 'n lekker dag hier so by jou. Dis 'n groot plesier. Dankie, Riaan. Dankie, Pieter. Nog 'n dag en nog 'n suksesvolle doen-dit-jouself projek is afgehandel. Volgende week kyk ons aan nuwe tegnologie in sekuriteitstelsels. Nou ja, die braaiers wag. Lekker Saterdag vir julle en geniet die week. Hoe gaan dit hier met die vleisie? Hierdie week se wonderlike prys op doen-dit-jouself met Riaan is 'n geskenkbewys van Metal Paints, 'n geskenkpak van Taal Afrika, 'n koordlose boor van Bosch, 'n sokstel van Arendorf, slotte van Fort Knox en Ireka, 'n geskenkpak van hulle klassiek en Lafarge, Jeep, beersies, pette, gordels en sonbrille. 'N werksprei lig van Jurelax. 'N gereedskapstel van Essential Hardeware. En alle pryse word afgelewer deur Albertina Meubelvervoer. En aan die einde van die reeks staan jy 'n kans om 'n huis makeover te wen van R350 000. Onthou, SMS 36727. Dankie ook vir Arendorf Machinery Mart. Essential Hardeware. The Far Cement, Bosch, Ireka, Jurelax en Taal Afrika om doen-dit-jouself moontlik te maak. Ha ha ha.